Goeiemôre en baie welkom hier in die groot kombuis saam met my Jacqueline Venter. Ek vier Kersfees saam met julle en vandag gee ek weer 'n idee van iets wat jy vooraf kan maak wat baie eenvoudig is, maar jy kan dit op soveel maniere doen en ek hoop ek inspireer jou om dalk jou kerstafel volgens my tema te maak. So vandag gaan ek jou wys hoe om gemmerbrood deeg te maak. Nou jy kan nou dink, ag vrou, wat wys jy my gemmerbrood deeg? Maar my deegie kan jy dadelik bak en dan die maniere waarop jy dit kan gebruik is juist daarom waar ek jou gaan inspireer. So kom ek wys jou. Ek gaan jou vertel hoe om die deegie te maak en koninklike versiersel en dan om al hierdie applikasies te maak en hopelik inspireer ek jou. So as jy dink aan jou kerstafel, moet jy dink aan kleur en geur. Gemmerbrood ruik heerlik en dit lyk pragtig. So ek het toe gegaan en ek het besluit die Venter familie sal hierdie jaar so hulle Kersfees vier. Hierdie is 'n plekaanwysing met die pragtigste klein gemmerhuisie wat ek gemaak het met koninklike versiersel versier. En dan het ek 'n klein koekie met 'n unieke stensel gedruk en dit dan op 'n koffiebeker gesit. En natuurlik, wat is Kersfees sonder 'n gemmerbrood man? Kyk net hoe pragtig is hy versier. En dit kan dan nou sommer 'n eetdingetjie wees terwyl die gaste wag vir wat die hoofete gaan wees. En dan het ek 'n pragtige kransie gemaak wat jy ook vandag gaan sien hoe ons dit maak en dit kan jou tafeldekor wees. En dan kom wyntjies ook met daai oulike kersboompie op. Ek het sommer 'n paar gemmerbroodmanne vasgebind met lint en in 'n boksie. En dan as jy by ons kom kuier by die Venter, sal jy altyd 'n ou persentjie kry om huis toe te neem. En kyk hierdie pragtige bottel wat ek het, selfs met 'n persoonlike tag op wat almal huis toe kan neem. En laaste, hierdie pragtige koek, 'n gemmerkoek my ma se gunsteling wat ek sommer so eenvoudig met gemmerbrood versier het. Nou maar toe, ek hoop ek inspireer jou om saam met my nou hierdie deeg te maak. So hierdie deeg soos ek sê is baie eenvoudig. Jy kan hom maak en dadelik bak. Kry vir jou 'n klomp koekiedrukkers. Hulle is oral beskikbaar en laat dit jou inspireer. Jy klop jou botter op. 125 gram botter en dan heerlike klam suiker, 'n halwe koppie. Sien julle dis breinsuiker wat klam is. Hy werk nou net die beste want hy maak alles gekarameliseer. Kyk nou net hoe mooi. Opgeklits. En dan kan jy sommer so die kante bymekaar sit om dit weer bymekaar te bring. En dan een eier. Jy gebruik net 'n eiergeel want die eierwit gaan ons gebruik vir koninklike versiersel. Net so maklik. Klits dit in. 1 2 3. En dan heerlike stroop. Die stroop is daar om te help dat hierdie gemmerbroodmanne so gekarameliseerd is saam met die bruin suiker. Dis heerlik. Dis 'n halwe koppie stroop. Lyk my alsoos 'n halwe vir vandag, maar jy so omdat dit makliker is om te onthou. Jy sit dit by, klits dit dan nou lekker by met jou hand klitser. As jy 'n staanmenger het, is dit natuurlik makliker en so kan jy meer doen. Dan 'n teelepel neutmuskaat en 'n eetlepel gemmer. Jy hoekom? Dis gemmerbroodkoekies en gemmerbroodmanne. En dan net 'n teelepel koeksoda. Jy sit koeksoda in om die mooi bruin kleur van die gemmerbrood te kry. En dan as jy dit nou alles baie mooi gemeng het, laaste 2.5 koppies meel. Nou hierdie kan jy in sersie sommer so 'n bietjie invou. 'n Handmenger werk natuurlik baie makliker, maar jy vou dit net baie mooi in. As jy mors, is dit ook heeltemal doodreg. En dan meng dit nou net lekker in. So meng jy dan nou hierdie deeg totdat hy 'n baie mooi balstadium bereik. So jy het die klitser so 'n bietjie nodig om dit nou reg te kry. So ek wys jou om hom net baie mooi bymekaar te sit en dan wys ek jou 'n deegie wat ek al reeds gemaak het. As jy hierdie nou so baie mooi meng, dan kry jy jou deeg om so lekker te wees. Dit ruik heerlik, net soos gemmer en Kersfees. Maar dan neem jy nou hierdie deeg en jy raak nou baie kreatief.
En die kreatiwiteit in my loop mos natuurlik altyd oor, soos julle al by die tyd weet. Kyk nou net hier. Ek wys jou gou om hierdie kransie te maak met hierdie heerlike gemmerbrooddeeg. Ek het die deeg nou klaar uitgerol en toe het ek 'n gemmerbroodmannetjie gebruik en uitgedruk. Nou sien julle my patroon van die kransie. Hulle hou handjies vas hierdie gemmerbroodmanne. En dan vat jy hulle as jy hulle klaar uitgedruk het en jy vorm 'n sirkeltjie deur die handjies op mekaar te sit. Sien jy hoe maklik is dit? 1 2 3 Daar het ek nou reeds 'n pragtige patroon gemaak. Jy kan dan nou aangaan en al jou deeg opgebruik en dit met koninklike versiersel versier. Dis so maklik om te maak. Daai eierwit wat jy gehad het, sit jy in 'n bak en jy meng dit met 330 ml versiersuiker en 1 teelepel suurlemoensap tot jy hierdie pragtige deegie en royal icing soos ons dit sommer in Engels noem, bymekaar kry. Sit dit in 'n spysak. Versier al jou gemmerbrode soos jy daarvan hou. En sien daar, daar het jy 'n hele Kersfeesete. Alles net met gemmerbrood. As jy van vandag se episode gehou het, besoek gerus die Groot Ontbyt se YouTube-blad vir nog meer inspirasie. Kom ons gaan groot.